Kikkies, daar achter die scherm. Ek so blij ons kan vandaag weer saam kuier. Maak gereed, dis tyd vir poppenkas. Is allemaal aan die slaap. Julle sal hard moet skree om hulle wakker te maak. Poppe! Poppe! Hallo! Hallo! Hallo, maatjies! Welkom, poppe! Julle klink vir my vrolijk en vriendelijk. Dis seker omdat het lente is. En ons is op level 2. Yes! Hoe gaan dit met julle? Ons is daar nou al gewoond aan die maskers. Ja, ek probeer ook so ver as moontlik 1.5 meter van mekaar al wegstaan. Maar dit is lekker om weer een bietjie vryheid te hê en ander mense te mag sien. Maar ek moet sê, my hande se velle is afgewas. Ons kry sanitizer by elke en ek meen elke winkel. En ons was handen met water en seep. Elke kans wat ons krijg. Ons moet het weer en weer en weer en weer was. Imagine ons het water gekry wat jou handen vir altijd skoon kan hou. Dit sal so cool wees. Dit laat my denk aan die doop. As mens een keer gedoop is, hoef jy nooit weer gedoop te word nie. Maaikies, wie van julle is al gedoop? Daai water. Is magic! Drie klein druppelkies was al jou sondes af. Nee man, Pixie. Dis nie die water wat magic is nie. Dis God. God maak ons kinders van hom. Die doop met die water herinner ons net daaraan. Ja, dis een symbool. Ons gebruik water, want water maak skoon. Jesus het ons skoon gemaak vir altyd toe hy aan die kruis vir ons sondes gesterf het. En hierdie skoon was beteken ons is vergewe. Niks keer ons meer om na by God te wees nie. Maar wat as ek nie gedoop is nie? Beteken dit dan dat ek nie God se kind is nie? Beslis nie. Die doop maak jou nie 'n kind van God nie. God maak jou 'n kind van hom. Die doop is maar net 'n teken dat God jou gekies het nog lang voordat jy gebore is. Dis wonderlik om te weet, elke keer as ek nou my hande gaan was met water, gaan ek dink aan wat Jesus vir my gedoen het, en dat ek daardeur sy kind is. Wag, ek het 'n blink plan. Kom ons herinner onsself aan wat God vir ons gedoen het, elke keer as ons hande was. Julle weet mos mens met jou hande baie deeglik was. As die koue water oor jou hande spoel, weet ons God is van altyd af daar. Sit so klein bietjie seep in jou handpalms en wryf dit. So naby soos jou handpalms aan mekaar is, so naby is God aan jou. Wryf nou die seep tussen jou vingers. Dit voel of jy jou eie hand vashou. God sal ons altyd vashou en ons beskerm omdat ons sy kinders is. Ons is sy eiendom, gedoop in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Nou was jy jou duime. Dit lyk asof jy sharp wys. Wanneer ons na God se stem luister en die Bybel lees, sal dit goed gaan met ons. Vryf nou die seep op die agterkant van jou hand. As jy na jou hand kyk, sien jy hoe hand lyk. Dit herinner ons dat ons ander mense na ons kyk. Dat hulle ook moet kan sien ons is kinders van God. Ons moet altyd die regte dinge probeer doen en vir ander lief wees. Vryf nou ten laaste die seep op jou gewrigte. As mens iemand wat geval het ophelp, is dit beter om hulle aan hulle gewrigte op te help. God leer ons dat ons deel is van 'n groot groep mense wat sy kinders is. Saam
is ons sterker. Saam is ons sy lichaam. Saam help ons mekaar. My hande ruik lekker. Elke keer wat ek nou my hande was, gaan ek onthou dat Jesus my skoon gemaak het en dat ek sy kind is. Hallo maatjies, dit is Tannie Christine van Tannie Christine's huis. En ek gaan vandag vir julle wys hoe gaan ons ietsie baie ouliks maak. Ons gaan vir ons klein seepiekies maak. Wat jy gaan nodig hê is 'n koekie seep. Kan vir mama vra, kan sommer 'n daaf seepie wees of 'n seepie wat baie lekker ruik. Jy gaan 'n rasper nodig hê, 'n bakkie om jou seepie in te rasper. En dan as jy kan, 'n ysblokkie of 'n vormpie of enige ietsie wat jy het waar ons die seepie in gaan smelt en dan dat afkoel. Ons gaan so begin, so. Vra vir mama en papa om jou te help en rasper vir jou 'n bietjie van die seepie in die bakkie. OK, wanneer jy genoeg van jou seepie gerasper het, dan gooi jy jou seepie stukkies in jou bakkie. Wanneer jou bakkie vol genoeg is, gaan jy dit in die mikrogolf insit vir 10 sekondes. Sien, het my seepietjie nou lekker gesmelt en dit is nou so in 'n vloeistofvorm. Ek stel voor gebruik 'n spreiolietjie wat jy in jou bakkie kan spuit sodat dit nie vas kan maklik uitkom wanneer dit droog is. Hier gaat ons. Wanneer jy jou seepie mengseltjie in jou bakkies geplaas het, dan sit jy jou bakkie in die vrieskas totdat dit mooi hard geword het. Ons sal weer inloer en kyk hoe dit lyk. Sien julle nou? Daar sy maatjie, sodra dit so na so 30 minute mooi lekker gestol het, dan kan jy hulle uitpop, kyk hoe cool het dit. Tada! En daar het jy 'n klein hartjie seepie, waarmee jy jou handjies kan was. Julle met 'n baie lekker naweek hê. Tot volgende keer. Bye! Liewe heer, baie dank vir ons kos, klere, huis, dak oor ons kop. En 'n bed vir ons lekker warm kan slaap. Geef ons kos waarmee ons kan lewe. Geef ons gees as ons net kan lewe. Geef net vir ons krag om te lewe. Laat ons net veilig kan wees in die huis. Vanaand laat daar geen skelms kan inbreek nie. U Heer se naam bly so met ons. Amen. Maatjies, ons verlang na julle. Almal het seker na vir jou. En ons kon vir niemand sing nie. Laat mama bietjie vir ons 'n WhatsApp stuur met 'n foto en 'n kort boodskap sodat ons kan hoor hoe dit met julle gaan. Totsiens maatjies, wees veilig en was julle hande. Bye. Onthou maatjies, elke keer as jy jou hande was, dan sê jy vir jouself, ek is 'n kind van God. Ek is geliefd en ek is kosbaar.